Hy hele Jacques Boetesie, oud-gimmie en voormalige Sharks rugbyspeler. Ek hou ook die rekord vir die meeste Karibeker wedstryde in die kompetisie se geskiedenis. Ek is regtig opgewonde om by gimmie sport as geheel betrokke te wees, maar besonder rugby. Ek dink uit die aard van die saak met my agtergrond as professionele sport, want ek baie om oor te dra vir die kinders en hopelik kan ek hulle ietsie leer hoe om beter spelers te word. Nie net beter spelers op die veld nie, maar hopelik beter kinders by einde van die dag ook. Hallo, ek is Rushai Steenkamp en ek is baie bevoorreg om deel te wees van die junior rugby afrigting by Potchefstroom Gymnasium. Ek rig by die NWI, die 120 Wasiekap Young Gun span af, dan ook by die 120 Karikap Leipertsman. Ek is baie passievol oor afrigting en vir my is dit baie belangrik om met die jong junior seuns te werk by Potchefstroom Gymnasium sodat ons die oordra van junior rugby na senior rugby net kan vergemaklik. En by die junior rugby fokus ons baie op die basiese vaardighede en vir hulle die skietgoed te gee wat hulle nodig het om hulle rugby te bevorder op en van die veld af. Ek is John Ross Jackson, ek is deel van die gimmiese rugby afrigtingspan waar ons die voorreg het om elke seun se rugby drome vir homself waar te maak. Ek is elke jaar ook betrokke by die Leipert se keringsproses en ek is ook die hoofafrigter van die onder 16 Grand Como span. Hier by Gimmies probeer ons regtig om elke rugby seun holisties te ontwikkel sodat hy altyd die deursettings vermoë sal hê om nooit op te gee as iets al moeilik raak nie, dat hy altyd sal opstaan, en ons probeer elke dag om seuns te ontwikkel wat in die samelewing 'n verskil sal gaan maak daar waar hy ook al mag gaan. Gimmiesport ondersteunersklap se lede het soveel gegroei dat ons al ons sportsoorte finansieel kan bystaan om al wenslys aan te vul. Potchefstroom Gymnasium wil elke lid wat dit moontlik maak bedank. Volg die skakel vir meer inligting om lid van GSOK te word.